Goeiedag en welkom terug bij ons Oordenking. Dank dat jy weer ingeskakel het en het is vir my verskriklik lekker om saam met jou te soek na jou en my doel hier op aarde. Nou ons het so as oefening vir hierdie week een pleister wat ons plak elke dag met een tekstvers op om ons te herinner, maar ons doel op aarde is om God te eer en om te prijs. En ons lees saam Romeine 8 vers 28 wat ons oefening vers ook is vir hierdie week. Het sê en ons weet dat God alles ten goede laat saamwerk vir hulle wat om lief het, hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. Nou hierdie vers specifiek word soveel keer verkeerdelik gebruik in kerkwereld en in die hele samenleving. Iets tragies gebeur met mense en dan kom mense uit die goedheid van hulle hart uit Christene en hulle sê, maar hoorie, die Here gaan alles laat goed meewerk of ten goede laat meewerk en dit wat met jou gebeur en jy denk, maar hoe? Hoe kan hierdie hartseer of hierdie pyn wat my nou getref het, hierdie moeilike ding waar ek nou gaan, hoe kan het ooit iets goeds wees en wat goed kan hier uitkom? Wat is die doel hiervan? Ons hoor het so baie wanneer mense by hospitaal by mekaar kom of by begrafenis en sê maar, wat is die doel hiervan? En sien, wanneer ek en jy foute maak, wanneer sonde in ons lewe inkom, is het precies dieselfde ding wat gebeur. Ons verloor ons perspektief oor wat ons doel is. En ons doel op aarde het nog nooit verander nie. God het gesê, ek het julle gemaakt om my te dien en eer en so my naam te verkondig en ander mense bekend te stel aan my. En baie keer wanneer foute in ons lewe kom, dan dink ons maar ons doel het verander. En God sê nee. My doel met jou is dieselfde. Ek het planne vir jou, mooie drome en ek gaan dit ten goede laat meewerk. So wanneer foute in jou en my lewe inkom, wanneer jy en ek sonde doen en ons wil gaan sit en passief raak, sê die Here, maar my doel het nie verander nie. Dit was nie wat ek vir jou beplan het nie, maar ons kan hierdie ding anders laat omdraai. En God draai dit om. Hy kan dit gebruik, hy kan dood, hy kan siekte, hy kan werk wat verloor word, kan hy gebruik om sy naam te verheerlik, sodat die wêreld nog steeds kan sien, maar God is in beheer en hy is koning. So moenie laat my en jou foute dat jou sonde jou doelloos maak nie. My en jou doel is om God te eer en te dien met ons hele lewe. En God is kreatief. Hy sê, dit gebeur nie net op Sondag nie, dit gebeur elke dag, waar jy ook al is. So vandag, kyk bietjie watter foute, watter sonde kan God omdraai en sy doel nog steeds bereik in my en jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat u die goeie en die slegte gebruik om u naam te verheerlik. Jy sê, hoor jy, die slegte wat met jou gebeur het, ek nie noodwendig oor jou pad gebring nie, dis miskien keuses waar jy my nie gevolg het nie, of ander mense wat my nie volg nie, wat jou seer gemaakt het, maar ek kan dit ook gebruik. My doel vir jou op aarde het nog nooit verander nie, en ek sal dit gebruik, en het sal ten goede laat meewerk vir die wat my lief het. Here, dankie dat jy vir ons ook die antwoord gee, van Here, maar hoe gaan jy dit ten goede laat meewerk? Jy sê, hey, wees net lief vir my. As jy lief is vir my, sal ek het gebruik, en kan ek het omdraai. Heer, ek wil bid dat elke persoon wat hierdie hoor, wat seer het, wat pijn het, wat bekommerd is, wat sonde het, wat hulle pla, dat hulle het vir u kan gee en sê, Heer, gebruik u dit ten goede, sodat u naam verheerlik word. Dankie Vader in Jesus naam. Amen. Sterkte vir die dag en vat die goeie en die slegte en gee dit vir u Heer, sodat jou doel op aarde en Godse planne saam kan werk. Mooi bly, ons gesels môre verder.